Alles werk. Hallo. Werk alles nog? Hallo, is ons nog daar? Ja, is dit die stikkend? Wat die ene, wat die ene. Excuse, jy moet verkeerde ene druk nie. Die lapel. Nee. Goed, hy? Die lapel ene nie. Die normale ene. Die lapel ene nie? Die ene. Excuse me. Laat ons net weet of jy... Laat ons net weet of jy kan hoor. Ek sien Hardesel is op en Sarit is op. Dis about it. So anders sal seker net daarby kom. Goed, so ek wil net vir almal sê goeie naand almal. En baie dankie vir almal wat inskakel en hierdie vanavond ook kyk en so. En dankie vir werklik vir julle toewyding. Ja, ons was so 'n bietjie in die Kreer Biltuin gewees, waar ons nou 'n hele spul diere gesien het, en waar ons ook eintlik net so 'n week wegbreek gehad het. En ek wil eintlik regtig vir julle almal aanraai om so 'n bietjie Kreer Biltuin toe te gaan. Ek dink dit verander nogal die mense gemoed. Verander nogal die mense, werklike mense, alledaagse routine. Het breek haar erg die routine. Wie vind het alledaagse routine? Marlijn? Kinderskool toe vaat, kos maak, huiskoon maak, werkies doen, en huis toe kom, en net om die routine te breek alreeds, is ek glo baie groot voorreg, of 'n voordeel eintlik vir ons, om terug te kom, so 'n bietjie van die bos deel gehad het, en terug te kom, en weer lekker energie en vuur het. So, ek wil regtig vir julle aanmoedig, gaan so 'n bietjie Pilansberg toe, as jy nou nie Kreer Biltuin toe kan gaan nie. Kreer Biltuin so 4 ure se ry van hier af, daarom nie te ver nie. Pilansberg, denk ek, is net so oor die uurse ry van hier af. So gaan een van die plekke toe bykie vir die naweek. Vat so bykie 'n breek. Almal moet 'n breek vat, want hierdie lewe is so kort. En ek kry, die dag kry ek iemand in die beradingkantoor wat vir my sê, weet jy wat, ek het 'n baie goeie werk. Ek het kry baie groot salarisinkomste. Ek spandeer meer en meeste van my tyd by die werk. Ek sien feitelik nie my vrou en kinders nie. En weet jy wat? Ek gaan 'n breek maak met hierdie groot salaris. Ek gaan wegbreek van hierdie werk af. En ek gaan 'n werk doen wat baie minder salaris betaal. Maar waar ek lewenskwaliteit kan hê. So ek wil eintlik vir jou vra. Het jy op hierdie stadium lewe kan sê? Verwag op hierdie stadium. En as jy sê nee vir dit, dan wil ek vir jou vra. En jy hoef kom, noem het gauw vir ons daar op. Dino King, daar ene, Dino King. Ja. Gaan so 'n bietjie daar naartoe, daar is rarig baie mooi diere. Die ry net baie ver om te sien. Maar is ook nog daar. So, wat my kosbaar was ook van die Biltuin, ons het ek wil pers afgeneem, binnenkort sien, ek gaan een mooi luiperd op die skerm het, een dag, die luiperd is afgeneem het daar so wat, een bok gevang het, en Annie het onder die boom geleen vir ons geloer, so, Annie is so ver in die bos, ons kon eindelijk hier sien, so het eindelijk 4 luiperds gesien, in die tydals wat eintlik great was. So, wanneer gaan jy
levenskwaliteit hê. Nou, ek wil 'n skrifgie met jou graag deel en ek wil graag vir julle bid ook vir wat ook al nodig en noodsaaklik is vir jou om 'n lewe te hê en 'n lewe te maak. Ou vir jou, ek gaan vir jou baie groot waarskuwing rig. Is alles reg? Ag nee, wat gaan aan met hierdie ding? Ek gaan gou kyk of ons batterye. Batterye is mos reg, ons nuwe batterye. Ja, maar onthou, ons het gisterand ook opgeneem en as hy flikker dan breek die klank op. Hy moet solid wees. Hoe lyk hy nou? Ag, toch, ek weet nou nie wat is fout met die ding nie. OK. Kom ons sit hulle so apart, ons kyk wat gebeur. Maak so. Kyk ons wat gebeur. Goed, sê net vir my as hy nou reg is. Want ek wil nie dat hom nou iets hierso wees wat op, laat opbreek nie. Goed. Sê net vir ons asseblief as hy opbreek, dan sal ons kyk dat ons dit reg maak. Goed, so die waarskuwing wat ek wil rig, julle sien dat ons het nou vir die heel eerste keer 'n baie lang tyd, vlak 3 load shedding en vlak 4 load shedding, wie veel het dit gesien? En ek kan nie onthou wanneer laas het ons vlak 4 load shedding gehad nie. So ouens, ek wil regtig vir jou waarsku. Ons gaan vroeg volgende jaar in baie moeilike tye ingaan. Gaan die Here ons in hierdie moeilike tye help? Wel, dit hang van jou af. Hang van jou geloof af, hang van jou toewyding af, hang van die feit af of jy Jesus gaan vertrou vir alles in jou lewe. Dit hang af of jy werklik in Jesus gewortel sal wees. En daarom is dit ook so. Ek het ook in die klas gesê, en ek sê dit weer, hier is 'n bord langs die highway, en die bord, baie groot billboard, wat sê, Jesus loves you, no terms and conditions. Weet jy, dit is eintlik die grootste leen. Daar is ongelukkig terms and conditions vir ek en jou om regtig deur die Here gehelp te word. En wat is daai terms and conditions? Daai terms and conditions is ons moet ware kind van God wees. Daai terms and conditions is ons moet vir Jesus Christus werklik met 'n passie lief het. Daai terms and conditions is ons moet glo dat ons vergewe is, dat ons gewas is deur sy bloed en dat ons 'n nuwe lewe lewe op hierdie aarde. En dat ons dit ook so vir ander mense kan doen. En daar gaan moeilike tye kom, daar gaan tye kom waar mense die Bybel sê beswyk letterlik van vrees van wat oor die aarde kom. Die virus ding, koue ding wat nou in Amerika ewe skielik weer uitbreek as gevolg van die winter wat daar is. Is net so dat dan steek die ouens aan. Nou ons gaan bid ook vir ons mensies wat gereeld Shekinah kyk in Amerika. Ons gaan bid vir hulle ook vanaand. Maar ek wil vir jou een ding sê, as jy nie gaan vas staan in jou geloof in Jesus Christus nie, gaan jy dit nie maak nie. Ek wil vir jou waarsku. En dit is hoekom, jy weet ek is altyd reguit met jou. As ek nie reguit is nie, beteken dit, ek doen nie my werk nie. En daarom wil ek vir jou sê, en ek wil vir jou bemoedig met die feit dat ek vir jou wil waarsku, wil ek jou nou bemoedig met die volgende woorde. En daai woorde is in Romeine 10. Romeine 10, vanaf vers 8. En Romeine 10 vers 8 sê vir ons, hy begin en hy sê, maar wat sê dit? Naby jou is die woord. Nou wat 'n woord is dit? Daai woord is die klein lettertjie woord, die teks in die Bybelboek. Met ander woorde, naby jou is hierdie Bybelboek. En ek hoop nie jou Bybel is vol stof nie. Ek hoop nie jou Bybel lê op die rak en jy lees hom nooit nie. Ek hoop nie jou Bybel is skoon en daar's nog geen blaaie geblaai in hom nie. Ek hoop regtig waar.
dat jou Bybel is al vrot geblaai, en daar is al blaai geskeer, en daar is al blaai verrimpeld, en daar is 10 verskillende kleure al gemerk. Want deur hierdie woord is daar een geweldige, bevrijdende effect op ek en jou se levens. So, hy sê maar, wat sê dit? Nou, die oomblik as Paulus sê, wat sê dit, beteken dat hy gaan vir ons een baie groot geheim bekend maak. En die Bybel sê nie sommer, wat sê dit nie. Die oomblik as hy sê, maar wat sê dit? Naby jou is die woord. Nou, as hy sê, naby jou is die woord, is het ook een geheim wat ek en jy nou moet ontdek, wat dit eintlik beteken. En as ons die geheim kan ontdek wat dit beteken, en ons pas dit in ons levens toe, beteken dat ons levens kan in oorwinning staan, maak sak wat nie. En dan sê hy, naby jou is die woord, naby jou is die tekst van die Bybelboek, in jou mond, heel eerste, so wat beteken dit? Jy moet die tekst proklameer, jy moet die tekst spreek, jy moet die tekst aanhaal, so veel as moontlik. Hy sê in jou mond eerste en dan in jou hart tweede. Onthou net een ding, hierdie tekst in hierdie Bybelboek kan nie lewendig word as jy nie die Heilige Gees in jou binnenkant het nie. Nou, ek weet allemaal van julle het die Heilige Gees in jou binnenkant. As jy een nuweling is en jy kyk nou na hierdie video en jy het nog nooit Jesus Christus aangeneem as jou verlosser en saligmaker nie, is hierdie jou kans om Jesus Christus in te nooi in jou lewe, want jy gaan nie hierdie volgende jaar maak. Jy gaan nie 2022 maak sonder Jesus Christus nie. En die kans is eintlik baie goed dat Jesus gaan kom binnenkort ook. En die ding is net, dan wil jy uiteraard saam gaan. So, as dit eers in jou mond is, nou dit kan in almal se mond wees. Dit kan selfs in 'n heiden se mond wees. Dit kan selfs in 'n ateïs se mond wees. Dit kan selfs in iemand se mond wees. Hierdie woord kan enigiemand kan dit lees. Ek het 'n getuienis al gegee van 'n persoon wat hier by ons was, julle ruk terug al, sy naam is Amir Khan. Nou, Amir was een moslim gewees, een baie groot toegewijde moslim gewees. Hy het in een moslimhuis groot geword in Afghanistan, sy ouders het daar geblei, baie jare terug. Hy het in een Amerikaanse universiteit gaan studeer, want sy ouders was skatryk gewees, hulle was biljonairs. En hy het in die Amerikaanse universiteit gaan studeer vir internationale regte, en hy het toe een Christen vriend, of een Christen persoon bevriend, een man wat regtig toegewijde Christen, kind van die Here is, bevriend, en hulle het baie dinge saamgedoen in hulle universiteitsjare toe nou. En hierdie persoon het constant vir hom vertel van Jesus Christus, en hy wou net nooit enig iets weet van Jesus Christus nie. En hoe meer hierdie persoon hom wou vertel het van Jesus Christus, hoe meer het hy dit vermy om Jesus aan te neem. En in die laaste dag, toe hulle nou klaar is en hulle graad gekry het, en hy terug moet gaan Afghanistan toe, en hierdie persoon uiteraard moet teruggaan na sy thuisdorp toe, toe kom hierdie persoon en geef hom 'n klein bybelkie, klein sak bybelkie, King James, jy waarskynlik King James weergawe, sak bybelkie. En hy sê vir hom, ek geef jou een bybel, en as ek vir jou een geskenk gee, weet jy ook in julle kultuur, jy mag nie geskenk weier nie, en daarom hierdie is een geskenk, jy kan hom lees wanneer jy wil, maar as jy hom nie wil lees nie, is dit ook reg. En hy sê nogal vir hom, jy weet as ek een bybel in Afghanistan het, en ek lees die bybel, en as jy my die bybel lees in Afghanistan, kan hy my doodmaak. En hy doen dit tot vandag toe nog. Hy sê, maak jy saak nie, hier soos jy vir jou bybelkie. Nou goed, lang story kort, hierdie man, Amir, het toe kanker gekry, baie ernstige kanker gekry, ek dink het was leverkanker of iets, en hy is gehospitaliseer, sy ouers het die beste dokters gekry, die beste medikasie gekry, selfs medikasie van Amerika af ingevoer, maar niks het vir hom gehelp nie. Het al hoe maarder begin word, hy kon nader aan het eet nie, hy mis buisvoeding gekry het ook, en omdat hy skat ryk was, het hy sy eie saal gehad, kamer gehad vir homself, en wat hy ook sê is, hy, voordat hy kanker gekry het, het hy begin om hierdie klein bybelkie in die middernagtelike ure te lees. Hy het die hele bybel gelees, van voor tot achter, van Genesis tot Openbaring. Dit het nie soveel gedoen nie.
En die beskrywing wat ek wil gee is, hierdie tekst beteken vir jou niks sonder die Heilige Gees nie. Beteken vir jou niks as jy nie Jesus Christus aangeneem het, as jou verlossing en saligmaker nie. So hy het hier die hele Bybel bestudeer, en hy het die Bybeltjie opgevou, in sy kas gesit, en gebere. Nou, omdat hy baie intelligente persoon was, het hy baie van die tekste natuurlijk onthou ook. En in hierdie hospitaalkamer, is hy op sy laaste, en die dokter sê vir hom, hulle gaan om huis te stuur, sê vir sy ouers, gaan om huis te stuur, laat eerder by die huis sterf, want dit gaan beter wees om by die huis te sterf, en allemaal afskeid van hom kan neem, as wat hy in die hospitaal sou sterf. En hy het gevra, en hy het sy ouers gesê, hulle kan om morgenoggend kom haal, hy wil net nog hierdie aand in die hospitaal spandeer, hulle kan om morgen kom haal. So daai aand, het hy besluit, hy gaan nou Allah aanroep, en hy gaan Allah vra om gezond te maak die hele aand deur. Van dat sy deure toe gaan en die ligte afgaan, gaan hy net bid tot Allah. En hy het gebid en noodloos om te sê, daar het net mooi niks gebeur nie. Niks soos in niks. En hy sê, sy getuienis sê hy, ewe skielik onthou hy die skrif wat hy gelees in die Bybel van Jesus. Daai skrif sê dat Jesus is die een wat die genesing doen. Jesus is die groot geneesheer. Jesus is die een wat deur sy wonde, Jesaja 53, deur wie ons genees is. En hy lê in sy kamer, pik donker, vroeë oggendure, kan amper nie praat nie, is amper nie meer lewendig eers nie. En met 'n krakerige stem sê hy, if that Jesus is alive and that Jesus heals me tonight, I will be a servant of Jesus Christ for the rest of my life. Ewe skielik verskyn daar 'n lig in sy kamer. En 'n lig wat beweeg, en uit die lig kom daar 'n stem. En die stem sê, I'm Jesus that you called. Be healed. En die lig is weg. Volgende dag het hy baie goed gevoel, baie energiek gevoel. Hulle gesê, hy wil graag iets eet, en hulle het vir hom jelly gebring om te eet. Hy het dit geëet waar hy voorheen glad nie kon eet, en het maagvoeding, buisvoeding gekry. Sy ouers het hom huis toe gevat, hy het aangesterk, hy het nie gesterf nie, hy het dag na dag sterker geword, en op 'n dag, toe sê hy vir sy ouers, toe sê hy vir sy ma, Mommy, you know who healed me? En sy is opgewonde, yes, Allah healed you. Hy sê, no, Allah had nothing to do with that. Jesus Christ of Nazareth, he is the one that healed me. And you know why he healed me? Because I called upon his name and I let him into my heart. Met ander woorde, wat het gebeur? Hy het die hele Bybel gelees, hy het die hele Bybel geken, maar die oomblik toe hy Jesus Christus in sy hart toelaat, hy oomblik, toe gebeur hy iets. Toe word hierdie woord ewe skielik lewendig. Toe werk hierdie woord ewe skielik oombliklik. En daai het getuig op die straathoek en dan vang hulle hom, sit hulle in die tronk, eet hy net ryswater, en regtige vrotkos, moet op die harde sementvloer slaap. En hy vertel van die wonderwerke wat gebeur, hulle vat hom en hulle wil hom skiet, ek het al die getuienis genoem, hulle wil hom gaan skiet, terechtstel in die stad, middedorp, voor al die mense wat hulle kan sien, hy is nou een verraaier van Allah. En hy sê, Here, ek is okay, as ek moet doodgaan vandag, is dit fijn, maar as jy my lewe wil red, sal ek werkelijk die dienskneg wees. En ewe skielik, sy wag achter en hy wag voor, en hy begelei hulle na hierdie arena toe, ewe skielik loop die wag in die achterste ou vas, en die voorste wag gooi sy geweer neer, en hy tas rond, en nie een van die twee kan sien nie, hy is blind. En is die wagte so verward, dat hy nie weet wat aangaan nie. En hy sê vir, that is the work of Jesus Christ. En die wagte het een verskoning gemaakt, en hulle terug tronk toe gevat, en hy sê van daaraf het hulle die lekkerste kos, die wagte het kos van hulle huis afgebring vir die ouens.
Hy sê, die wacht het matrasse gebring, vir hom op te slaap. So is hy toe nou getreed in die tronk, en die een wacht sê, ek is ook een Christen, maar niemand mag het weet nie, maar ek wil hê dat jy moet Suid-Afrika toe gaan, want ek ervaar God, roep jou Suid-Afrika toe, ek het een woord gekry vir jou, gaan Suid-Afrika toe. En hy het Suid-Afrika toe gehike, met die duim, malaria gekry, ander siektes gekry, op pad Suid-Afrika toe, en sekere maand gevat, en uiteindelik toe hy uitgekom, waar hy die grootste getuienis is, onder die moslim en die hindoe geleedere. So wat hierdie woord betref, hierdie Romeine 10 vers 8, maar wat sê dit nabij is die woord? Die woord beteken niks as het nie in jou hart is nie. Wie moet in jou hart wees, sodat hierdie woord een werklikheid kan word? Jesus Christus. Die oomblik as Jesus in jou hart is, en jy begin hierdie woord in jou hart in pomp, beteken dat jou hart word groter, jou hart groei, jou geloof groei, jou hele wese word gevoer, energiek gemaakt, letterlijk deur hierdie woord wat absoluut die waarheid is. En die oomblik as hierdie woord dan die waarheid is, beteken dit, jy kan gered word van enige situasie op hierdie aarde, maak die saak wat dit is nie. Hy sê, wat sê dit, nabij jou is die woord, in jou mond en in jou hart, dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond die Here Jesus Christus bely, en, nie net bely nie, en, met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, dan sal jy gered word. Nie net as 'n heiden, nie word 'n Christen nie, gered word van enige situasie. Hy sê, want met die hart glo ons tot geregtigheid, en met die mond bely ons tot redding. Want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, in Jesus glo, sal nie beskaam word nie. Want daar is geen onderskeid tussen Jood of Griek nie, dieselfde Here tog is Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Nou wat vir my kosbaar is, hierso 'n bietjie later in die skrif sê hy, net gekyk, waar is hy skrif hier nou? Vers 17, die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Met ander woorde, ons moet die woord van God verteer. Onthou, as ek 'n lekker rooi appel het hierso, en hy blink so, en hy is sappig, hy het nou net gepluk, en lekker mooi blink gevryf, en hy is hierso. En ek vef oor hoe wonderlik en hoe mooi die appel is, en hoe lekker hy gaan proe, en ek vef 'n uur daarvan, en gaan hy appel my ooit verkoop, gaan hy appel my ooit energie gee, as hy hierso staan, en ek vef oor hom, en ek praat oor hom, en ek, nee, wat moet gebeur dat hierdie appel my krag en energie kan gee? Ek moet die appel eet. Die appel moet deel word van my. Dit beteken, dat ek moet die appel consume, verbruik, eet, en ek moet, die stikkies van die appel moet in my ingaan, die stikkies appel word deel van my. So hierdie woord moet ek eet, en dit moet in my hart ingaan, en die oomblik wanneer dit in my hart ingaan, beteken dit, dit maak letterlik, soos jou fysische lichaam, energie vervaardig van die appel af, of van enige kos wat jy eet, vervaardig het energie, so maak jou gees in jou hart, energie van hierdie woord, as jy dit letterlik eet, en inkry, en natuurlik die geloof daar agter sit. En dan beteken dit, nou kan ons enige iets doen, met Jesus as ons verlosser en saligmaker. En dan sê hy, en Jesaja durf self sê, ek het my laat vind, deur die wat my nie gesoek het nie, dis nou Jesus wat hierso praat, ne? Deur Jesaja, Jesaja 700 jaar voor Jesus geboorte, sê Jesus, ek Jesus het my laat vind deur die wat my nie gesoek het nie, en ek Jesus het verskyn aan die wat my nie gevra het nie. Hoekom? Hoekom? Want almal het 'n behoefte aan Jesus, almal het 'n behoefte aan Jesus, en as Jesus verskyn aan iemand, of Jesus kom by iemand uit, of Jesus, iemand hoor die woord van Jesus, en die persoon vat het nie, dan gaan Jesus na die volgende een toe, en na die volgende een, en na die volgende een. Ernstig gaan daar iemand wees wat hom aanvaar. Selfs Paulus. Paulus wat Saulus was. Jesus kom na hom toe. En in 'n oogwink kom verander Jesus sy valsheid, sy geloof om die Christene dood te maak, na sy geloof om die woord van Jesus Christus uit te dra aan die wêreld. Hoe kan dit gebeur?
is omdat die oomblik toe Jesus met hom praat, word die woord lewendig in Paulus' hart. Toe verander sy naam sommer na Paulus toe, waar hy Saulus was. En Paulus kom en hy skryf 2/3 van hierdie Bybelboek, juist omdat die woord hom so krachtig en energiek gemaakt het, het hy die hele wereld gereis om hierdie woord te verkondig. En kom ek sê vir jou, as jy dit gaan vat, gaan jou siekte gesond word, gaan die finansies regkom, gaan jou werk of jou werkplek verander selfs. Jy gaan een werk kry waar jy beter salaris dalk kry, of beter behandel word dalk, of iets van die gehardheid. Want die ding is, baie mense het vrese, en nou vat hulle nie die woord as vol van die vrese wat hulle het. Of een persoon is bekommerd oor hulle kinders. Jou kinders gaan gesond wees, jou kinders gaan veilig wees, jou kinders gaan 'n toekoms hê. Baie mense is besorg oor hulle huwelik, dat die huwelik sal opbreek, of uit mekaar uitval, verhoudings. En uiteindelik, die oomblik wanneer ons hierdie woord vat, en is net die waarheid, en ons consume dit, ons eet dit, njam, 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 dan beteken het, hierdie woord word deel van ons leven. Hierdie woord word deel van ons mens wees. Hierdie woord word deel van alles wie ek is en waarvoor ek staan. En hierdie woord kom en hy kom verander my hele wese. En dit beteken natuurlijk ook, gaan die laaste deelkie gauw lees en dan sluit ons af. Ek graag bid. In 1 Korintiërs, ek moet kyk, wat is hy skrifie nou? Excuse, 1 Korintiërs, vers 15:19, ja. So vlugtig om vergeet. 1 Korintiërs 15 vers 19. Ek gaan dit vir julle lees, en dan wil ek hê dat jy dit reflekteer. Hy sê, as ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die ellendigste van alle mense. As jy net op Jesus hoop, dat jou lewe nou perfek sal wees op aarde, dan is jy die ellendigste mens. Ons moet op Jesus hoop, ook vir hiernamaals, wat 'n absolute ewigheid is. En as ons op Jesus hoop, in die hiernamaals, wat 'n absolute ewigheid is, jy kan niks hê, jy kan nie eens die Heilige Gees gawes saamvat, hemel toe eendag nie. Jy kan nie eers profesieë saamvat, of tale saamvat, of enig van die goed, behalwe een ding. En dit is wat? Die karakter wat jy op hier aarde gebou het, as gevolg van goed wat hier is. En een getuienis wat jy het, as gevolg van Jesus Christus, wat deel was van jou lewe. En dit beteken, ek en jy moet ook gereed wees, en ophou kla en kerm oor dinge. Ophou kla en kerm en kritisch wees oor, ja, die Here wil my nie help nie, so ek gaan nie meer glo nie. Stop het, want hierdie is ook vir die ewige lewe. Jou geloof is ook vir die ewige lewe. Eindelijk uitgesit vir die ewige lewe. Dat jy kan lewe en het oorvloed kan hê. Maar hier op aarde bou ons natuurlijk die karakter daarvan. So kom ons vat die Here vas op sy woord, kom ons vat die Here vas op dit wat hy vir ons sê hierso. As ek Jesus bely, hoe bely ek Jesus? Ek sê, enige wapen wat teen my gesmee word, sal niks uitdrug nie. Dis hoe ek Jesus bely. Jesaja 54 vers 17. Ek is tot alles in staat, die Jesus wat my krag gee. Daar is 'n skrif wat sê, met my God loop ek 'n bendestorm. Met my God spring ek oor 'n muur. En dis nie om weg te hardloop, mens agterlaan. Al daai beloftes is woorde wat ons kan proklameer, so dat in ons ore kom, dat in ons hart kom en dit ons lewendig kan maak. So ek wil vandag vir jou vra, begin om die beloftes hardop te sê. Ons het 'n hele lysie hierso van beloftes wat jy hardop kan sê. 'N hele lysie van skrifgedeeltes wat jy kan hardop sê. 25 skrifgedeeltes wat jy kan hardop sê. En daar is baie meer. As jy dit wil hê, is jy baie welkom om vir ons 'n WhatsAppie te stuur. En dan WhatsApp ek daai skrifies vir jou sommer terug. Dit is die woorde wat jy hardop proklameer om die lewe te kan hê, om die lewe te kan smaak, om die krag van Jesus te ervaar, om die genesing van Jesus te beleef. En om sodoende daai absolute lewe van oorwinning in hierdie vrot wêreld waarin ons lewe te kan leef. Ons leef nog steeds in 'n mooi wêreld as jy dit met die regte oë bekyk. Stem jy saam? As jy hierdie Bybel sien, ek vraag vir jou, wat sien jy?
Misschien sal jy vir my sê, nee, ek sien een paar kringen, en ek sien twee kleren. Ek sê vir jou, nee man, ek sien een arend. En die ding is net, dis perspektief, waarna jy, waarmee jy na hierdie Bybel kyk. Want as ek hom omdraai, daar is die arend. En dit beteken, is nog steeds dieselfde Bybel, is nog steeds dieselfde boek, jy moet net van een ander perspektief af kyk. Hoe lyk jou lewe? Kyk hom bykie van een ander perspektief af. Kyk jou lewe bykie van Jesus' perspektief af. Want Jesus sê, jy is een kostbare kind van my. En ek sê jy nooit begewe, en ek sê jy nooit verlaat nie. En Here sê ook, ek sal vir jou een lewe gee op hierdie aarde, en ek sal vir jou oorwinning gee daarby. Maar ek en jy moet Jesus van een ander perspektief af sien, dat Jesus ons graag wil help, en my sondes is nie te groot, dat ons nie kan help nie. So kom ons bid, dan sê vir Here dankie. En ek wil graag ook vir Rwanda in Amerika bid, vir en ek vermoed is COVID wat hulle het, maar maak die saak wat het is nie, die Here Jesus Christus is meester ook van die siekte. Kan iemand net my olie bring, asseblief, ek wil graag saal vir dan, wil ek ook vraag dat jy wat kyk, al is dit nou na die fysische tyd, wat en ek weet daar is load shedding oralste, en baie van julle het nie tyd om live te kyk nie, of het nie kracht noodwendig om live te kyk nie, maar as jy na die tyd kyk, omdat die woord van die Here is krachtig, selfs nadat ons het live gedoen het en afgesluit het hierso, en jy kan precies dieselfde doen ook. So ek salf my hande met olie wat sê, jy sal die hande op die sieke lê, Jakobus 5 vers 14, salf jy hande met olie, as jy vir die siekes bid, sal hulle gezond word. En dis 'n belofte, en ek wil hê dat jy vandag die belofte vat, vir wat het ook al mag wees. So kom ons bid. Vader, ek bring vandag elke Here wat vanavond hierdie woord verslind, wat hierdie woord eet, wat hierdie woord deel van hulle lewens maak, soos wat ek Here weet, ek is nie perfect nie, maar ek weet Here, dat ek het hierdie woord al soveel keer verslind, en letterlik elke liewe stikkie en brokkie daarvan geëet, soos iemand wat stikkies vleis afbreek, of stikkies brood afbreek, en het in die lekker vleissausie doop, en stikkie vir stikkie van die brood eet, Here, sien ek hoe mense al hierdie woord geëet het, verslind het, en ek wil bid, Here, dat dit nog steeds energie en kracht sal gee aan elkeen wat daarin glo. En dat ons nie sal terugstaan en terugval en afvallig raak van hierdie woord. Want die Bybel sê, daar gaan een groot afval kom en ons sien dit absoluut. Here, ek sien dit met rarig mense wat ons baie jare ken. Ewe skielik afvallig raak en net nie meer by die Here kan uitkom nie. Ek wil bid, Here, vir hierdie kudde, hierdie Shekinah kudde, maak saak waar in die wereld hulle is nie. As hulle in Shekinah behoort, Here, ek vraag dat hulle getrek word in die kringetjie, waar hulle beskut sal wees, beskerm sal wees, versorg sal wees, in die eenheid sal staan, al is hulle nie fysies hierso nie. Ek vraag hier, Jesus, hierdie voorreg vir ons gegee in die sociale media, dat ons dit wyd en suid kan uitdra, en dat hierdie klein kringetjie, een kudde sal wees, wat Jesus Christus sal volg ten alle koste. Daarvoor eer ek die naam Here, daarvoor eer ek die vir mense wat regtig hulle lewens op sy sit, hulle lewens letterlik toewy, in Engels woord dedicate, om Jesus te dien en die dienswerk te doen. So ek wil bid, Here, dat u elke liewe siel sal sien wat nou na hierdie gebed kyk ook. Ek wil bid, Here, dat elkeen wat 'n siekte toestand het, en Rwanda, jy wat in Amerika is, en wanneer jy na hierdie gebed kyk ook, wil ek hee dat jy ook jou hand op jou maag sal sit, waar die tweeling is. Ek wil hee dat jy ander hand op jou hart sal sit, waar Jesus Christus is. En Here, ek bid dat daar volkome geneesing sal wees in hierdie kind van die, in Jesus' naam, nou op die oomblik. Dat Rwanda volkome genees sal wees, of het nou een COVID of een virus, of wat het ook al mag wees, dit sal sterf van haar lichaam wat nie van God af is nie. En dat die kracht en die lewe van God op hierdie oomblik in haar lichaam invloei. Die tweeling volkome gezond sal wees. Daar niks fout met hulle sal wees nie. Hierdie ding hulle nie sal aantas op enige vlak nie. Ek bid dat daar lewe sal wees. Ek blaas letterlik in Jesus naam lewe in daai liggaam op hierdie oomblik in Jesus naam. En ek dank u Jesus dat u die genesingswonderwerk doen nou. En ook oor Rwanda se man, Rudy. Oor Rwanda se ma en haar pa. En oor die rest van die familie dat u genesing bring oor haar hele familie in Jesus Christus naam. En Here, dat hulle nie enig iets anders of bymiddels, of die spuite, of enig iets nodig het, om enigszins, enig iets additioneel te doen,
om genezing te hê nie, dat hulle genees sal word deur die krag van 'n lewende God in Amerika, in hy huisie waar hulle nou op hierdie oomblik is, dat die krag salm van God oor hulle sal wees. Nou bid ek Here vir elkeen wat siek of ongesteld is. Ek wil hê dat jy jou hand plaas op daai deel wat siek is, wat ongesteld is. Wil ek hê dat jy nou op hierdie oomblik jou hand op daai deel plaas op hierdie oomblik en ek bid Here dat daai gedeelte nou sal genees, daai pyn nou sal verdwyn, daai krankheid nou sal verlaat, daai liggaam in die kragtige naam van Jesus Christus op hierdie oomblik. Daai rugpyn gaan nou op hierdie oomblik weg. Daai niere wat dalk 'n niersteentjie het, kanselleer ek daai niersteen nou op hierdie oomblik en daai niersteen val uit in Jesus naam. Enige maagprobleme of maagswere kanselleer ek nou en daai maagswere verdwyn nou op hierdie oomblik. Enige spysverteringsongesteldheid kanselleer ek nou op hierdie oomblik. Ek lê my hand op daai spysverteringskanaal vir jou op hierdie oomblik in die gees en dit genees op hierdie oomblik in Jesus naam. En ons dankie Jesus dat U net kom en die genesingswonderwerk bring in 'n bonatuurlike wyse op hierdie oomblik. Bid ook Here vir elkeen se omstandighede. Ek wil hê dat jy nou op hierdie oomblik jou hande in die lug opsteek en die omstandighede noem waarin jy jouself bevind. Ek bid Here dat daai omstandighede nou sal omdraai as 'n getuienis vir Jesus Christus en daai omstandighede verander, vernuwe, daar genesing plaasvind in die omstandighede nou. In die finansies, in die verhoudings, in die kinders se lewens en dat daar absolute vernuwing plaasvind in elke aspek van elkeen se lewe. Ons dankie in Jesus naam. Dankie Here ook vir Niels, vir wie ons alreeds baie gebid het hier so Here, wat op pad is huis toe, weet ons net, Jesus Christus het hom aangeraak en hom genees. En ons gee aan U alleen, Here Jesus, vanaand die eer en die erkenning vir elke wonderwerk wat elkeen van ons lewens plaasgevind het. Ons dankie daarvoor, ons eer U daarvoor, dat U kosbaar en heilige naam ons lewens gered het. Ons eer U daarvoor, Here, en ons wy onsself toe om U te dien vir die res van ons lewens. In Jesus Christus naam bid ek dit. En ek sê vir U dankie daarvoor. Amen en amen. So, mag jy 'n wonderlike tyd verder hierdie week. En ek wil vra ook, as jy enigsins kan, woon Sondag se diens by. Sondag gaan ons fisies vir mense bid en hande oplê ook. Mense wat dit nodig het, in die diens gaan ons dit doen. En ek wil graag hê dat ons het ook 'n spesiale diens noem dat ons werklik sal uitgaan daarop om jou te bedien ten volle om die werk van die Here te bevestig. En mag die Here jou seën, mag die Here jou werklik daai vryheid gee, daai grootheid en almag van God dat jy dit sal ervaar en beleef en daai vreugde en blydskap van die Here sal ervaar. Mag julle geseënd wees in Jesus kosbare naam. En as daar enigiets is waarvoor ons verder vir jou kan bid, is jy welkom om vir ons 'n WhatsAppie te stuur. Dan stuur ek graag vir jou 'n gebed. Of anderste is jy baie welkom om Sondag oggend 9:00 hier te wees om sodoende ook deel van die diens te kan wees. Mag jy geseënd wees in Jesus naam. Amen. En totsiens.